Musiek moer orgasmes op my oordromme, soos 'n spulsige geweld wat my hartsnare vinger, my geheue se ritmes betas en permanent my perspektief verraai en vir altyd verander. Maar al kan ek geheime uitlê en berge met stootskrapers versit, of al het ek al die kennis sonder musiek. Beteken my woorde niks.